Nee, Jacob, ek wil vir julle sê van die poort se kant af, kan ek net vir julle ongelooflik baie dankie sê vir die platform wat julle vir ons geskep het. Dankie vir julle harde werk agter die skerms en so meer. Ja. Julle goeders loop net so stroop en ek kan regtig wel vir enige iemand wat nou luister. As jy 'n skool het of jy het 'n plek waar jy fondse insamel. Ek wil vir jou sê hierdie ouens weet wat hulle doen. Dit loop so maklik. Dis regtig een van die mees en lekkerste mees incredible maniere om vir jou, wie ook al jou organisasie is, 'n geldjie bymekaar te maak. Regtig.